Nou ja, as julle daai oefening 7.4 klaar gemerk het, gaan julle nou 'n opskrif skryf vir negatiewe hoeke. Dis vandag se datum, is die 20ste, negatiewe hoeke. Ek wil dit graag met julle deurgaan. Nou as daar staan sin minus theta of cos minus theta of tan minus theta, beteken dit ons werk na die negatiewe kant toe. Dit beteken ons gaan nou in die teenoorgestelde rigting werk. So as ons werk met 'n negatiewe hoek, dan werk ons in die vierde kwadrant. En watter funksies is positief in die vierde kwadrant? Net cos, want ons praat van cast, C-A-S-T, C staan vir cos. So as jy werk met cos, ag as jy werk met sin van 'n minushoek, dan word dit min sin theta. Jy hoef nie daai te skryf nie, daai kan jy ignoreer. So direk van sin min theta gaan die min uit, hy word min sin theta. Maar 'n cos van 'n negatiewe hoek, as jy die min uithaal, bly dit positief, omdat hy positief is in die vierde kwadrant. Selfs met tan van 'n negatiewe hoek, jy haal die min uit, dan word dit min tan theta. Hier is nou 'n voorbeeld wat ek wil hê julle moet na kyk, sin van min 30 en sin van min 240. Ek gaan hom nie op hierdie manier verduidelik nie, A en B nie, maar op hierdie manier. So as jy werk met sin min 30, haal jy die min uit, hy skryf word voorgeskryf, min sin 30, en sin 30 volgens jou driehoekies wat ek vir julle gegee het, is sin 30 'n half. Jy kan dit kontroleer met jou sakrekenaar, hy gaan vir jou ook sê dis 'n half. Maar jy moet net nie skryf as 0,5 nie, maar dan weet hulle jy het met die rekenaar gewerk, want hulle is die vraag is sonder om 'n sakrekenaar te gebruik. Nou cos min 240, haal jy die min uit, dan word dit plus cos 240, dan werk jy met 240, en 240 is 180 plus 60, en waar is 180 plus 60? 180 plus is in die derde kwadrant. Wat is cos in die derde kwadrant? Is 'n negatief, so is minus, dan bly daar oor cos 60, en cos 60 volgens die driehoekies is ook half, so die antwoord is min half. By voorbeeld 2, is daar ook 'n verhouding, sonder om 'n sakrekenaar te gebruik. Ons werk met tan min 315, so ons het nou met sin gewerk en met cos, nou werk ons met tan. As daar 'n minus is, haal jy die min uit, hy word min tan 315, want 'n minus is in die vierde kwadrant, dit word min tan 315. Nou 315 kan jy skryf as 360 min 45. En dis 'n hoek in die vierde kwadrant, 360 minus, en wat is tan in die vierde kwadrant? Minus, dan bly daar oor tan 45, en 'n min maal 'n min is 'n plus, en tan 45 volgens daai driehoekies is 1, en jou rekenaar sal ook sê dit is 1.